susters na die volgende tyd van Bybelstudie. Vandag gaan ons bietjie gesels oor die onderwerp, die protokol van bind en ontbind. So ons gaan gesels oor die protokol van bind en ontbind. So beteken bind is om vas te maak en ontbind beteken om los te maak. So miskien kan jy my vandag vra, wat bedoel ek protokol? Nou kom ons gaan kyk bietjie na die definisie wat protokol is en wat dit beteken en hoe dit in die woord van die Here voorkom en dat die Bybel verduidelik oor die protokol van bind en ontbind. So kom ons gaan kyk. Nou die woord protokol beteken die amptelike prosedure of stelsels van reëls vir sake by staats- en diplomatieke geleenthede. Byvoorbeeld, 'n protokol verbied 'n president om 'n openbare verklaring in sy verdediging te lewer. Protokol beteken ook 'n oorspronklike konsep wat gebruik word vir 'n diplomatisiese persoon of 'n dokument. So net soos daar 'n natuurlike protokol is wat beteken amptelike prosedure om iets te doen waar die president en die ministers en almal gebind word, is daar ook geestelike protokol. Nou, kom ons gaan kyk wat is die definisie van geestelike protokol. Geestelike protokol is 'n verwysing na die respek, eer en deernis wat te alle tye verskillig is aan diegene wat gesag in die huis van God het. Protokol dan ook, of geestelike protokol is dan, beteken dan ook 'n amptelike prosedure wat behels die vestiging van goddelike orde. Geestelike protokol verwys dan ook, laat ons ook weet wat die grense is wat God gestel het. So wat beteken daar is sekere grense, sekere prosedure wat God gestel het vir die kerk van Jesus Christus wat gevolg moet word. So die koninkryk van God bestaan uit orde. Daar is orde in die koninkryk van God. So en wat protokol eintlik is, protokol sê dat orde in die koninkryk van die Here is baie belangrik. So daar is sekere grense wat God gestel het en ons moet die grense of die prosedure wat God gestel het toepas as kinders van die Here. So nou kom ons gaan kyk gou wat sê die Bybel oor die onderwerp van geestelike protokol, oor bind en ontbind. En ons gaan lees na die boek van Matteus hoofstuk 18 vers 18. So dit lees soos volg. Voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind, sal in die hemel gebonde wees. En alles wat julle op die aarde ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Kom ons lees dit weer. Voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind, sal in die hemel gebonde wees. En alles wat julle op die aarde ontbind, sal in die hemel ontbinde wees. So dis wat die Bybel sê in Matteus 18 vers 18. Nou kom ons gaan kyk gou en kyk wat sê die Griekse of die oorspronklike taal van hierdie skrif wat ons nog gelees het uit Matteus 18 vers 18. Nou die woord bind beteken of kom van die Griekse woord deo. Deo beteken om vas te bind, vas te maak met kettings. Deo beteken om in kettings te gooi. Deo beteken ook onder die verpligting van die wet te sit. Deo beteken ook om onwettigheid te verbied aan iemand of iets. Deo beteken ook verwys na die beeld waar jy klere brei met 'n touw van materiaal of met skoenveters wat gebruik word om skoene vas te maak. So deo bind is 'n baie belangrike woord. Nou dieselfde woord bind beteken dat wat Matteus vir ons probeer sê, dat om dit wat los ons of wat vry is in kettings, beteken ons moet arrestasie doen. So demone en die duiwel word gebind. Ons kan demone of duiwel ook bind. Nou dieselfde woord deo beteken ook
om die planne van 'n vyand te verbied. Dit beteken ook om beperking te plaas op negatiewe invloede. So my vraag is, as daar enige negatiewe invloed in die lewe is, dan kan u deel, u kan bind, u kan dit beperk, enige negatiewe invloed wat in die lewe kom, van u lewe en in die lewe van u familie. Nou die woord beteken ook om elke vloek, elke siekte, elke gebrek in my lewe onwettig te verklaar. So wanneer ek deel, is dit 'n verklaring wat ek doen, dat dit wat negatief is in my lewe is onwettig. So enige siekte, enige gebrek, enige negativiteit in my lewe kan ek deel. So dis eintlik wat die woord deel beteken, om te bind. Nou die woord deo kom ook van 'n tweede Griekse woord wat beteken deomai. Nou deomai kom beteken om te begeer. Deomai, waar ons die woord bind kry, beteken ook om te verlang. Deomai beteken ook om te vra, beteken om te smeek. Deomai beteken om smekinge te doen. Deomai beteken ook om te smeek, beteken ook om 'n petisie te doen. Wat deomai eintlik beteken is om 'n gebed te doen, beteken om te bid. So wanneer ek bind op die aarde, beteken dit word ook gebind in die hemel. So alles wat ek op die aarde bid, in petisie of in gebed, of alles wat ek vra deur gebed en petisie, is verhoor in die hemel, of word verhoor in die hemel. So alles wat ek bind op die aarde, is gebonde in die hemel. So wat beteken, nog voordat ek bid, is dit klaar verhoor in die hemel. So my begeerte op aarde is klaar bekend in die hemel. Dis wat die woord deomai beteken. Deomai verwys ook dat my aardse verlange en versoeke is gewaarborg in die hemel. So hierdie woord is baie belangrik, dat alles wat ek bind, alles wat ek deomai, het 'n groot invloed in die hemel. So dit beteken dat wanneer ek bind alles op hierdie aarde, reageer die hemel dit aan my aksie van binding. So dan sê ook so dat alles wat julle op die aarde ontbind, is in die hemel ontbinde. So wat beteken die woord ontbind? Nou die woord ontbind kom van die Griekse woord luo. Nou luo beteken om enige persoon of iets wat vasgemaak of gebind is, te verlos. Luo beteken ook om verbande van die voete af te haal. Luo beteken ook om veters van die skoene los te maak. Leo beteken om iemand vry te stel uit 'n tronksel van 'n gevangenis. Luo beteken ook om 'n gebonde gevangene te verlos van kettinge. Luo beteken ook om iets te vernietig en omver te werp. So dis wat die woord luo beteken. So alles wat ek op die aarde ontbind, beteken is in die hemel ontbonde. So dieselfde woord ontbind kom dan ook van die tweede Griekse woord, waar ons die woord dan kry, reknomi. Nou, reknomi is die oorspronklike betekenis van ontbind, en reknomi beteken om af te breek. Dit beteken om enige iets te laat bars. Dit beteken 'n deurbreek, of om deur te breek, deurbraak, beteken om in stukke te skeur. So dit beteken dat wanneer ek ontbind, enige muur van oppositie kan ek afbreek. So ek kan dit reknomi. So die woord reknomi beteken ook deurbraak van oplossings. Beteken as daar 'n negativiteit in my lewe is, kan ek reknomi toepas en ek kan 'n deurbraak kry van oplossings in alle sfeer van my lewe. Reknomi beteken dan ook die lig breek deur in die duisternis. My vraag, is daar enige duisternis in die lewe? Enige vorm van duisternis, so ek kan reknomi.
Ek kan dit ontbind, ek kan dit losmaak. Beteken die lig in my lewe gaan enige duisternis oorval. So is dat duisternis in die lewe, so u kan reknomie toepas. Nou die woord ontbind kom ook van die derde Griekse woord, waar ons die woord kry, kataknomie. Kataknomie beteken om uit mekaar te breek, beteken om in stukke te maak, beteken om 'n vyand se planne vir iemand anders se lewe in stukke te maak. So is daar enige plan wat die vyand het vir jou lewe. So wanneer jy kataknomie beteken jy ontbind en jy verbreek enige plan van die duiwel, van jou vyand oor jou lewe. Dat ons lewe in 'n wêreld waar daar so baie mense is, so baie vyande wat ons omring. Nie net in die geestelike riem, maar ook in die fisiese wêreld. So ons kan dan kataknomie toepas in ons lewe, beteken ons kan dit ombring. Nou die vraag is, wat, of vir wie, of wanneer, of waar, of hoe kan ek bind of ontbind? So dis goed om te kan bind of te ontbind. So ons gaan 'n bietjie kyk na wat sê die skrif van die Here, waar dit kom by ontbind en ontbind. Nou, die woord sê dat alles wat julle. Nou, die woord alles kom van die woord hosos. Nou, hosos beteken enigiets wat so groot is soos. Is jou probleme groot, beteken nou die probleme word hosos genoem. Beteken ook, kom ook van die woord, alles kom ook van die woord, so ver soos jou toekoms. So alles wat ver is, soos jou toekoms, is ook hosos. Die ander woord, alles kom ook van die tweede Griekse woord, hos, wat beteken wie. Nou, die woord hos beteken wie. Nou, hy sê dat alles wat julle op die aarde bind of ontbind. So dit beteken, nou die vraag is, hos kom van die woord wie, wat beteken julle. So beteken ons moet bind. Ons moet ontbind. So beteken dat die Here het vir u krag en autoriteit en gesag gegee, dat u alles kan ontbind. U kan alles bind op hierdie aarde, en dit sal gebeur ook in die hemel. So dit beteken, hos beteken dat die hemel reageer as ons op die aarde beweeg. So as u op die aarde beweeg, alles wat u bind, beteken die hemel reageer. So ons moet aksie toepas. So die hemel wag op ons besluite. So wat is die besluite? Is daar enige demoniese aanval op die lewe? So u kan dit vandag bind. Is daar enige seëninge wat die Here oor die lewe wil losmaak? Die Here sê dat u kan dit ontbind. So die hemel wag op u. Die hemel wag op u, dat wat ons moet besluit. So dit beteken dat as julle op hierdie aarde bind en ontbind, ons julle beteken ons het 'n groot deel om te speel in God se blauwdruk en plan vir die aarde. So alles wat op die aarde gebeur, alles wat op die aarde gebeur, beteken God het 'n groot invloed. En ons kan dit wat in die hemel is, kan ons neerbring op die aarde. So u het die gesag en u het die autoriteit om alles te beïnvloed wat God wil hê u moet doen. So dit beteken dat ons is die hemelse agent. Ons is die hemelse agente op die aarde. As 'n gelowe in Jesus Christus. So as u vir Jesus Christus aangeneem het as u persoonlike saligmaker, beteken u word 'n agent van die hemel op hierdie aarde. So beteken ook, as u vir Jesus Christus aangeneem het as u persoonlike saligmaker, dat die Here maak jou 'n verteenwoordiger vir die hemel op die aarde. So u verteenwoordig hemel op die aarde. So die Here wil die hemelse koninkryk, die hemelse rykdom wil hy losmaak op die aarde. Hy wil dit ontbind en ons is die sleutel. Dis hoekom hy sê dat alles wat julle op die aarde bind of inbind, dit sal in die hemel gebeur.
So dit is so belangrik om te weet. Nou die vraag is, ons weet wie moet bind, ons weet wie moet ontbind. Nou die vraag is, waar? Nou die woord plek kom van die Griekse woord ho, wat beteken waar, of beteken ook watter plek. Nou hy sê dat alles wat julle op die aarde bind, is in die hemel gebonde. Beteken die aarde en die hemel is 'n plek. Dit is 'n hou. So beteken dat die hemel en die aarde werk saam in simfonie, in harmonie en in sinergie. So dit beteken dat die hemelse agenda word op die aarde gemanifesteer deur ons. So die Here gebruik altyd 'n man of 'n vrou om sy agenda te manifesteer. En hierdie agenda van die hemel moet gemanifesteer word op die aarde. So dit is so belangrik om te weet dat ons is deel van God se plan op hierdie aarde. So die hemelse agenda word gemanifesteer op die aarde deur ons. Nou die vraag wat u vir my vra, dat hoe doen God dit? So God wil vir ons gebruik, want hy sê alles wat julle op die aarde. So beteken dat ons is die sleutel wat God gebruik om dit wat in die hemel is, die hemelse agenda op die aarde te manifesteer deur ons. So ons land, ons dorp, ons kerk, ons familie en ons lewe wil God beïnvloed. God wil dit verander en hy kan dit net doen deur u. So die vraag is, wanneer doen dit? Nou as jy nou kyk na dieselfde skrif, hy sê dat alles wat julle op die aarde bind, is in die hemel gebonde. En alles wat julle op die aarde ontbind, is in die hemel ontbonde. Nou hierdie twee woorde, op die aarde bind, in die hemel gebonde, praat van tyd. Nou tyd is baie belangrik wanneer dit kom by bind en ontbind. So in die hemelse tyd, op die aarde praat hy van dat alles wat julle op die aarde bind, nou die woord bind is in die teenwoordige tyd. Dan gaan jy verder. Alles wat julle op die aarde bind, teenwoordige tyd, is gebonde in die hemel. Nou die woord gebonde praat van die verlede tyd. Beteken dat alles wat ons vandag bind, is klaar gebonde in die hemel. Alles wat ons op hierdie aarde vrymaak, is klaar vrygemaak op die aarde. So dit beteken dat wanneer u bid, beteken dat jou gebed is klaar beantwoord in die hemel. So dit beteken dat ons funksioneer op die teenwoordige tyd, waar ons teenwoordige tyd klaar 'n verlede is in die hemel. So my broer, beteken ook dat die hemel werk dan ook volgens die beginsel van tyd en seisoene. So alles wat ons in die teenwoordige tyd bind, het klaar in die hemel plaasgevind. So my broer en suster, dat ons moet dan leer om aan te pas by die tyd en die seisoen van die hemel. So my vraag is, weet u wat is God se tyd en seisoen vir u lewe, vir u land, vir u familie? So alles wat ons in die teenwoordige tyd doen, het klaar gebeur in die hemel. So God werk met tyd. God gebruik die beginsel van tyd en seisoen. So kom ons gaan kyk bietjie na 'n voorbeeld in die Bybel waar God die beginsel van tyd gebruik het om bind en ontbind toe te pas. So kom ons gaan lees gou na die boek van Openbaring hoofstuk 9 van vers 14 tot vers 15. So ons lees soos volg. Openbaring hoofstuk 9. En die het aan die 6de engel met die bassein gesê, maak die 4 engele los wat gehou is by die groot rivier Eufrat. Toe is die 4 engele losgemaak wat gehou was vir die uur, die dag, die aand, die maand en die jaar, om 1/3 van die mense dood te maak. Nou die woord gereed kom van die woord hetsomai. Nou hetomaso beteken gereed te maak om voor te berei vir aksie. Maak die nodige voorbereidings. Hetomaso kom ook beteken dan ook maak alles gereed. Hetomaso beteken ook om die verstand van 'n mens voor te berei. Nou interessant. Hy sê die engele wat gebind was in vers 14
En dan sê die engele losmaak wat gereed gemaak was. So dit beteken dat wanneer engele gebind word, beteken ook die engele word nie net gebind nie, hulle word gebind omdat hulle gereed gemaak word vir 'n aksie, vir iets. So dan gaan hy verder gereed gemaak word, kom ook van die woord hetomos, wat beteken om voor te berei vir die regte tyd, die regte seisoen, beteken ook om aan te pas. So wat beteken is dat die Here gebruik tyd. Nou, hy sê dat hierdie engele was losgemaak, of hulle was gereed gemaak vir die uur en die dag en die maand en vir die jaar. Wat praat van tyd. So nou daar is 4 betekenis van tyd in die hemel. So in die boek van Openbaring gebruik hy 4 woorde. Die eerste woord wat hy gebruik is die woord dag en nag. Dan is die woord uur, dan sê tweedens dag. Dan derde sê dan aand, 'n maand en dan die 4de sê jaar. So ons kry die uur, ons kry die dag en nag. Nommer 3, ons kry die maand en nommer 4, jaar. Nou die woord maand kom nie in baie geskrifte voor nie, maar in die oorspronklike Griekse woord kry ons die woord maand. Nou wat beteken hierdie woorde waar hy sê die uur, die dag, die maand en die jaar? So ons gaan gou kyk. Nommer 1, die betekenis van tyd is uur. Nou die Griekse woord vir uur is hora, wat beteken 'n bepaalde seisoen wat deur die natuurwet bepaal word. Die woord hora kom ook van die woord die seisoene van die jaar, waar ons die 4 seisoene kry van lente, somer, herfs, winter. Beteken ook die dag begrens deur die opgang en die ondergang van die son. Beteken ook 'n dag, beteken ook 'n definitiewe tyd, beteken 'n tydstip, beteken ook 'n oomblik. So dit beteken die uur waar die engele losgemaak word, die uur, daai woord uur beteken dat die Here gebruik seisoene. Die tweede Griekse woord wat ons skryf vir die woord tyd is die dag en nag, waar hy praat van dag en nag is hemera. Nou hemera beteken die dag gebruik van 'n natuurlike dag. Hemera beteken ook die interval tussen sonsopkoms en sonsondergang. Hemera beteken ook die onderskeiding wat ons plaas tussen dag en nag. Hemera beteken ook die ruimte van 24 uur wat die nag en die dag insluit. Dan die derde gebruik hy die woord maand. Nou die woord maand kom van die Griekse woord man, wat beteken die eerste dag van elke maand wanneer die nuwe maan verskyn. Man beteken ook 'n feesman onder die Hebreëse of die Israeliete. Nou die woord jaar is 'n baie interessante woord. Nou die woord jaar kom van die woord eniatos. Eniatos beteken 'n vaste en 'n definitiewe tydperk. En dis waar ons die woord kry enos. So beteken die Here gebruik tyd in seisoene om die beginsel van bind en ontbind toe te pas. So is dit ook belangrik, so as die hemel seisoene gebruik om te bind, en tye gebruik om te bind, so is dit belangrik om te weet wat is die seisoen en die tyd van die hemel om te ontbind. So ons kan nie net enige tyd bind en wil ontbind nie. So daar is sekere tye, en om dit in te vind, moet ons intap in die frekwensie van die hemel. Die hemel het 'n sekere frekwensie. Die hemel het 'n sekere ritme. En ons moet weet wat is die ritme van God. En dit kan ons net doen deur die Heilige Gees. So die tweede voorbeeld wat ons skryf, waar die woord gebind en ontbind gebruik word in tyd, is ook in die boek van Openbaring, en ons kan lees in die boek van Openbaring hoofstuk 20 vers 2 tot 3, en dit lees soos volg. En hy het die draak gegryp, die ou slang wat die duiwel en Satan is, en hy het hom gebind 1000 jaar, en hom in die afgrond gewerp en hom toegesluit, en dit bo hom verseël, sodat hy die nasies nie meer sou verlei totdat die 1000 jaar volëindig is nie. Daarna moet hy 'n kort tydjie ontbind word. So dit is so belangrik om te weet dat die hemel het tyd, gebruik tyd om die beginsel van bind en ontbind toe te pas.
So my broer en suster, dit is baie belangrik om die protokol van tyd van die hemel te weet. Wat is die protokol wanneer dit kom by bind of om te ontbind op die aarde? So die protokol van tyd in die hemel bepaal die tyd van bind en ontbind op die aarde. So ons moet sensitief wees met dit wat die Here doen. So dit is so belangrik om te onthou, broers en susters, dat daar is amptelike prosedure wat ons noem protokol van bind en ontbind. En ons moet hierdie protokol toepas in ons lewe. Want hy sê voorwaar, ek sê vir julle, dat alles wat julle op die aarde bind, is in die hemel gebonde. En alles wat julle op die aarde ontbind, is in die Here ontbonde. My broers en susters, ek het gekom aan die tyd van my Bybelstudie. Ek is so bly dat u hierdie tyd saam met my spandeer en ek hoop dat u het iets geleer oor die protokol van bind en ontbind. Tot volgende keer. Shalom, shalom. Die Here seën u.